Tiere is in sy heilige tempel. Almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. Amen. Gemeente van die Here, genade vir julle en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here en van die Heilige Gees. Ons skriflesing vir oggend kom uit Handelinge 16. Dis die verhaal van Paulus en Silas in die tronk. Handelinge 16 vertel die verhaal van Paulus wat sy roeping gekry het om na Europa toe te gaan. Hy het mos in die nag 'n visioen gesien van 'n man wat gesê het kom oor na Macedonië en help ons daar toe in Troas was. Julle weet Troas is mos nou eintlik die stad Troje. Julle ook op skool van Helena van Troje geleer in die groot oorlog. Maar dis nou Troas. Dis daar in die noorde kant van die Egeïese See. Maar kom voor ons saam lees, kom ons bid eers saam. Here, ons dankie vir so wonderlike geleentheid soos hierdie. Here, waar ons sigbaar kon sien hoe u genade aan mense kom bewys, bevestig. Here, maar ook meer as dit, hoe u vir klein Frederik kom vat het vir u rekening. Ons prys u daarvoor, Here, dat u vir ons goed is. Dankie dat ons vanoggend getuies daarvan kan wees en ook kon herinner word dat ons self gedoop is en aan u behoort en dat u ons vashou. Here, as ons nou u woord lees, bid ons dat u deur u Gees ook aan die werk sal wees in ons, dat ons dit sal verstaan en ons eie sal maak. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek gaan nie by vers 11 begin lees soos ek gedink het. Ek dink ek sal begin by vers 16 lees. Vers 11 vertel net van Lydia se bekering daar in Filippi. En hoe sy hulle genooi het om by haar in die huis te kom bly. En so die gemeentetjie daar in Filippi ontstaan. En dan lees ons in vers 16. Terwyl ons eendag na die bidplek toe op pad was, het ons 'n slavin teëgekom in wie daar 'n waarsêersgees was. En deur waarsêery het sy vir haar eienaars baie geld verdien. Sy het agter Paulus en ons aangeloop en aanhoudend geskreeu: "Hierdie mense is dienaars van God die Allerhoogste. Hulle vertel julle hoe julle gered kan word." Sy het dit baie dae na mekaar gedoen totdat Paulus dit nie langer kon hou nie. Hy het omgedraai en vir die gees gesê: "Ek beveel jou in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." Die gees het op daardie selfde oomblik uit haar uitgegaan. Toe haar eienaar sien dat sy nie meer geld vir hulle kan inbring nie, het hulle vir Paulus en Silas gegryp en hulle na die owerheid toe op die stadsplein gesleep. Hulle het voor die stadsbestuur gebring en gesê: "Hierdie mense is Jode wat moeilikheid maak aan ons stad. Hulle wil vir ons gebruike leer wat ons as Romeine nie kan aanvaar of navolg nie." Die skare het ook teen hulle gekant geraak. Die stadsbestuur het toe hulle klere van hulle lyf laat afskeer en beveel dat hulle lyfstraf moet kry. Nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hulle in die binneste sel opgesluit en hulle voete in houtblokke vasgeklem. Teer middernag was Paulus en Silas besig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister.
Skielik kom daar een groot aardbewing waar die fundamenten van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik opgegaan en al die gevangenisse boeie het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik. Toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenis het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskreeu, moenie jouself doodmaak nie, ons is nog allemaal hier. Toe die bewaarder een lig gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitenkant toegevat en gevra, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Hulle antwoord, om glo in die Heere Jesus Christus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin. Hulle toe die woord van die Heere aan hom en aan al die mense in sy huis verkondig en op daardie uur van die nacht het hy vir Paulus en Silas geneem en hulle wonde gewas. Hy en al sy mense is daar en dan gedoop. Toe bring hy hulle na sy huis toe en sit vir hulle ete voor en hy en sy hele huisgesin was vol blydskap omdat hulle nou in God geglo het. Dis die woord van die Here. Ek lees weer vers 31. Die tronkbewaarder het gevra, wat moet ek doen om gered te word? En dan antwoord hulle om, glo in die Here Jesus Christus. Jy en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. So wat moet mens doen om gered te word? Jy moet glo. Ons nou die kort antwoord. Glo in Jesus. Een mens word gered deur geloof. Nie deur die doop nie. Nie die doop was een mens een sonde af nie, maar die bloed van Jesus reinig ons van al ons sonde. En die water van die doop is maar net een teken van die vergifnis wat God skenk. So, hoe belangrik die doop ook al is as instelling, as sakrament, is dit die doop wat ons red nie. Ons word gered deur ons geloof in die Here. Maar almal verstaan dit natuurlik nie so nie. Ek was al eenslag in 'n hospitaal waar daar 'n pasgebore babietjie was wat 'n bietjie hulle was bang hy gaan dit dalk nie maak nie, en toe kom die priester daar in alle haas aan met sy stelletjie en hy doop toe die baba daar in die hospitaal. Sien, dis wat die Rooms-Katolieke Kerk glo, die doop as die sakrament stort God se genade in jou in en daardeur word jy gered. So vir hulle is die sakrament eintlik die middel waardeur God ons red. Hulle daar's mense wat sê die NG Kerk is verkeerd omdat ons kinders doop. Hulle sê is tog hierdie doop wat jou red nie. Is jou geloof wat jou red, en hier, klein Frederik kan nog nie glo nie, so hoe kan ons hom doop? Dit sê ons tekstvers ook baie duidelik, glo, die tronkbewaarder vra, wat moet ek doen om gered te word? Dan sê Paulus en Silas om glo in die Heer Jesus en jy sal gered word. So, kom ons sê dit nog een slag, dit is hier die doop wat jou red nie, dis jou geloof wat jou red. En daai mense wat sê ons is verkeerd, sê ons moet wag tot iemand eerself glo en hom kom aanmeld en sê ek glo, ek wil gedoop word, en dan word jy gedoop as bewys dat jy glo. Ons doen dit verkeerd, sê. Nou ja, dat die doop en die geloof alles met mekaar te doen het, dit daaroor stry ons natuurlik nie, nee. Paulus sê dit hier, glo en word gedoop.
En selfs by die kinderdoop werk het so. Dis nie sommer enige kind wat gedoop word nie. Die formulier se naam is die formulier vir die doop van kinders van gelowige ouers. So is nie enige kind wat gedoop word nie. Ons doop die kinders voor die voet nie. Ons doop kinders van ouers wat glo. En daarom deel van die vraag wat Johanna Lazaan hier moes antwoord, was 'n geloofsbelydenis waaraan moes waardeur hulle gesê het, maar ons glo. Ons glo dat God ons Vader is, ons glo dat Jesus ons verlosser is en ons glo dat die Heilige Gees in ons woon. Maar wat het die geloof van die ouers te doen met die doop? Hoor wat sê Paulus? As die dronke water van vra, wat moet ek doen om geloof gered te word? Dan sê, glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Jy en jou huisgesin. Hoe kan hy dit sê? Omdat hy geweet die hele gesin gaan tot bekering kom? Nee, hy kon nie dit weet nie. Maar hy kon dit sê omdat hy God ken. God werk so. Hy werk met gesinne. Hy werk nie net met individue nie. Maar hy werk met gesinne. Daarom word die hele gesin gedoop toe die trompe water tot bekering kom. Ek moet nou dit sê, want ek gaan dit pla my nou heel te tannie rij. Ek sien tannies in die kerk. Excuse, ek het tannie net op gemis. Ek is so blij tannie kan vanoggend, jy weet die ouwe te huis is hom nou weer oopgesluit. So hulle sit hier meer in die tronkie. Een goeie voorbeeld van hoe God werk, kry ons in Genesis 17, en dit is waarom ons kinders doop. Genesis 17 vertel die verhaal van God wat 'n verbond sluit met Abraham, en as teken van die verbond, teken van hierdie ooreenkomst, teken daarvan dat God hom aan Abraham verbind, gee hy die besnydenis. En dan word hy net Abraham besny nie, maar ook sy seun Ismael en al sy slawe met hulle kinders. Want God werk met die hele huishouding. En ons sê met die doop werk dit ook so. Die doop is die teken van Godse verbintenis met ons, dat die plek van die besnijdenis gekom, en daarom kan ons kinders doop voor hulle nog verstaan. God wacht eerst tot klein Frederik glo en dan sê, oké, nou sal ek met jou een pad loop, en nee, God het al klaar met hom een pad geloop, daarom kan hy gedoop word. Die Here sê daar vir Abraham, ek bring een verbond tot stand tussen my en jou nageslag. Dit is een blijvende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. God werk nie met enkel mense nie. Prof. Jonker het altyd gesê, die Godse genade vloei deur die bedding van die gesin. Godse genade word deur die gesin aangegee. God sluit 'n ooreenkoms met 'n mens en daarby word jou hele gesin ingesluit. Dis ek kom Paulus op later kan skryf, nee, wat nou van mense, as die een ouer ongelowig is, is die kinders dan ook ongelowig, as hy nee, hulle word ingesluit by die geloof van die ouer. God werk met die gesin, en so word die kinders ingetrek in Godse familie in sy verbondsgesin, in die kring van die Here se liefde,
en genade. En Godse beloftes is ook vir ons kinders en ons kleinkinders. Almal wat in die verbondslijn gebore is, is deel van Godse genade. Sy belofte stel vir hulle ook. Ja, dit beteken nie dat ons vanzelfsprekend gered is net omdat ons gedoop is. Dit is ook omdat ons in die begin gesê het, geloof is nodig. Julle, maar ons praat hier van een mysterie wat ek huiver om te helder oor te praat. As een mens oor een mysterie praat, oor Godse werk, moet jy maar voorzichtig wees. So ek gaan nou een beeld gebruik, maar ek wil vir julle sê, dit is een beeld wat nie in alle opsigte mooi werk. Dit is die beeld van een check. Nou ja, my skryf gaan meer een check. Weet julle nog wat is een check? Kinders, weet julle wat is een check? Hulle is nou al uit, excuse. Een check is net een stukkie papier. En as jy daai check kry, en jy gaan sit om in jou kas, dan bly dit een stukkie papier, wat nie vir jou iets werd is, voordat jy dit by die bank gaan inbetaal, of gaan wissel, dan word dit geldig. Iets daarvan is waar van die doop. Die doop is een teken van Godse genade werk. Maar soos een mens een check moet wissel, moet jy ook Godse werk in jou leven aanvaar. Moet jy self glo. Anders bly dit maar net een belofte. Jy moet glo dat die een wie se naam oor jou uitgeroep is, ook in jou leven werk. Dan word die doop in realiteit. So geloof is nie een prestasie wat jy moet lewer voor jy gedoop kan word. God wag nie vir jou om te glo voor hy sy beloftes aan jou toesien. Want dit is hoe ons glo. God werk. Ons sê God werk eerst en ons antwoord. God werk in die kind se lewe en die kind antwoord met ter tyd. God hoef nie te wag tot die kind antwoord voor hy in hom begin werk. Daarom kan ons kinders doop. Julle, dit is 'n verskriklike belangrike beginsel wat dwars deur ons lewe werk. Ons glo omdat God ons gekies het. Ons het hom lief omdat hy ons eerste lief gehad het, sê die woord. En dis hoe die doop werk. Die doop is een teken dat God ons lief het. Dat hy in ons werk. Daarvoor is ons geloof nie nodig nie. Ons ouerse geloof is nodig nie, ons nie. Maar wanneer ons ouer word, moet ons self begin glo om hierdie waarheid wat God oor ons gespreek het, ons eie te maak. Maar nou wil ek nou sê, ek sê, ons praat hier oor een mysterie, want ek, hoe ouder ek word, hoe beter verstaan ek, dat die doop nie maar net iets sigbaars is, iets uiterliks is. Die doop is nie net 'n belofte nie. Al is dit dan nou God wat die belofte maak, die doop is nie net 'n belofte nie, die doop is meer as 'n belofte. Die doop is 'n handeling van God. Waar deur God kom en hierdie gedoopte kind gryp en sê, ek vat jou vir my rekening. So daar gebeur iets met jou wanneer jy gedoop word. God het jou vir sy rekening gevat en hou nooit op om jou vir sy rekening te vat. En dit gee mens moed julle om te bid, ook vir mense wat nie hierdie check wil wissel nie. Mense wat sê, ek is gedoop, maar
Ons kan vir hulle bid, al glo hulle nie, want God hou nooit op om vir daai persoon te bid nie. So Johan en Lizaan, ek wil vanoggend vir julle sê, Klein Vreter is nie net julle kind. Hy is ook Godse kind. Is nie net julle wat besorg is en begaan is oor hom nie, God ook. Is nie net julle wat hom wil groot kry, dat op sy eie bene staan nie, God is betrokke in sy lewe en hy wil julle help. Onthou met my dogters, toe hulle klein was en later op hoërskool en hulle gaan uit die huis uit en jy wonder wat, hoe die lewe hulle gaan ontvang en hoe hulle gaan vaar. Weet julle wat so groot troos is dit om dan te weet hulle is gedoop? Hulle gaan nie alleen die lewe in die God gaan saam met hulle. Hy het hulle vir sy rekening gevat. Die Here het Frederik vir sy rekening gevat. Daarom is ons kinders gemerk as God se eiendom. Hulle is nie net ons nie. Hulle is ook God se. Ek het in die begin gevra wie van julle is allemaal gedoop. Weet julle hoekom glo julle vandag? Omdat julle gedoop is. Omdat God toe al beloof wat hy sal vir julle by die hand vat en help om te glo. Kom ons leef dan as mense wat deur God gegryp is. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie dat ons aan U kan behoort. Dat U ons gegryp het. Deelgemaak het van U familie. Help ons om te leef soos U kinders. Help ons om dit te glo, Here. Ons wil soos daardie pa sê, ons glo, Here, help ons waar ons sukkel. Bid vir elke ouer vanoggend, Here, dat U ons ouers sal seën en begenadig met die Gees dat hulle ook hulle kinders sal groot maak om vir U lief te wees en vir U te leef elke dag. Help hulle, Here, om die geloof voor te leef vir hulle kinders. Ons bid vir elke kind wat gedoop is, Here, opgevang is in U Vaderhande, hou hulle vas, vorm hulle, dat hulle hoe langer hoe meer vir U sal lief hê. Wees met ons in die week. Ons bid vir almal wat U op 'n besondere manier nodig het, Here. Ons dink vandag aan die boere wat groot skade gelei het deur die brand. Here, dis nie net die brand nie, maar dit is die veld wat moet herstel. Dit is die weiding wat daar nie is nie en die vee wat moet kos kry. Ag Here, U weet alles. Ons bid dat U hulle sal vashou. Seën ons in die week, Here. Ons bid vir elkeen wat siek is, ook vir hulle wat worstel met COVID. Ons dink aan Benny, Here, dat U vir hom ook deur U genade sal vashou. En ons sal terugbring na die lewe toe. Ons vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Julle is gedoop in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees.
ontvang nou sy seën as jy uitgaan. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees bly by julle almal.